Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wanneer jy werklik aan Christus behoort, verander iets diep binne in jou. Dan gee sy Gees jou 'n nuwe natuur. En daardie nuwe natuur kan nie gemaklik wees in sonde nie. Ons almal struikel en val. Maar wanneer jy doen, is dit belangrik dat jy terugkeer na God met 'n berouvolle hart. Dit is wat dit beteken om 'n kind van God te wees. Maar as jy sonde beoefen en daarin bly wandel sonder bekering, dan wandel jy nie met God nie. Daar is 'n groot verskil tussen om te struikel teenoor om in sonde te leef. Wanneer 'n mens struikel, is jou hart bedroef omdat jou hart daarna verlang om God te behaag. Maar wanneer jy in sonde wandel, wys dit dat jou hart steeds aan die wêreld vasgeketting is. 'n Mens kan so compromise met sonde dat jy jouself oortuig dat dit wat verkeerd is, eintlik reg is. Abraham het gedink hy doen die regte ding toe hy Hagar geneem het om vir hom 'n kind te verwek. Maar hy was verkeerd. Aaron het gedink hy kon 'n goue kalf maak en dit aanbidding noem. Maar hy was verkeerd. En mense doen vandag nog steeds dieselfde. Hulle draai sonde mooi toe in godsdienstige woorde en noem dit dan aanvaarbaar. Maar God sal nooit iets heilig verklaar wat hy reeds onheilig verklaar het nie. 1 Johannes 3 vers 2 tot 3 sê: Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. God roep sy kinders om rein te lewe omdat hy rein is. En as jy sy naam aanroep, laat jou lewe dan sy heiligheid weerspieël. Moenie toelaat dat gevoelens jou mislei nie, want gevoelens kan lieg en bedrieg. Maar God se woord staan vir ewig. Here, deursoek my hart vandag. Wys my enige iets wat U nie behaag in my lewe nie. Ek wil nie verskonings maak vir sonde of dit wat nie aanvaarbaar is, aanvaarbaar noem nie. Ek wil rein leef, net soos wat U rein is. In Jesus naam bid ek dit.